Saw you in the back of my show last night, standing underneath the exit sign. I know it wasn't really you though, cause you were always in the front row. And I've been looking for love online, and maybe some of them are real good guys. They're never gonna be like you though, set the bar before you. I don't wanna be 20-something, I'm still in my head about 17 in my bedroom talking. Said that by now we paid the rules of our shared apartment. You're still everything I've been wanting. I think we could work it out. So what do you think? Jay is special, Jay sa paano level. Ik en Jay te connectie na, ik en Jay te connectie na. Es laten nie aan ten al wat ek sien is trane. Hoe kon gebeur het dan nou so aan? My see lady King Joe Vada. Meeste mannen maak asof Jay nie bestaan nie, maar ek doen. Dis hoekom ek geef jou een spasie. One culture, ek doen het vir die nasie. Sien hoe jy gebruik raak, ek gaan het nie aanvaar. Ja, ek gaan het nie aanvaar. Fuck op jou liefde aan my. Leen gauw jou hartje vir my. Ek kan voel Jay's op soek na my. Jay behoort die by my. Ek is special, Jay is baie special. Van my word die gebruikie van ek special. Jay en ek en Jay's die beste. Ja, special. Jay is special, Jay is special. Ek is special, Jay is baie special. Van my word die gebruikie van die special. Jay en ek en Jay's die beste. Ja, special. Jay is special, Jay is special. Jay is special, Jay is op een level. Sê my sal Jay, jou liefde bewys vir my. Jou liefde staan voor my meisie. Kyk jy, Jay is aan die een en ek is aan die twee. Niemand sal het sê wat moet gebeur. Kyk jy, ek voel jou in my hart. Die mense raak waar die way Jay vat, want Jay Ek is is special, Jay is baie special. Van my word die gebruikie van ek special. Jay en ek en Jay's die beste. Ja, special. Ek is special, Jay is baie special. Van my word die gebruikie van die special. Jay en ek en Jay's die beste. Ja, special. Jay is special, Jay is special.